In die boek, ons kan uit die hok van armoede ontsnap, word daar reg aan die begin 'n aanhaling gebruik van James Baldwin, wat sê, "Anyone who has struggled with poverty knows how extremely expensive it is to be poor." En wat Baldwin daarmee probeer sê, is dat die diepte, die gevangenskap van werklike armoede, is vir mense wat dit nog nie beleef het nie, amper ondenkbaar. Ek onthou dat ek, en dit word die verhaaltjie word ook in die boek vertel, op die diep platteland man gekonfronteer het met 'n ernstige drankprobleem, in extreme armoede. En toe ek hom daaroor vra, toe sê hy vir my, hy sê, meneer, jy verstaan nie, ek gaan nooit met vakansie nie, ek kyk nooit fliek nie, ek het nie 'n televisie nie, ek het geen vermaak nie, ek bly in hierdie gat in die grond, maar op 'n Vrydag aand het ek 'n papsak en dan vergeet ek van alles en dan voel ek soos 'n koning. Vriende, die diepte dimensies, die kontoure, die vlakke van armoede waarna Erika Tron al verwys het in haar navorsing oor die armoede vraagstuk op die Kaapse vlakte, die armoede kultuur, is vir ons moeilik om vas te vang. Die ou geskiedenis van die NG Kerk verstaan ons iets daarvan, van die blanke armoede vraagstuk. En interessant, reeds in daardie tyd het kerkleiers verstaan dat ons die probleem regtig in sy diepte moet verstaan voordat ons 'n antwoord daarop kan gee. Anders plak ons pleisters. Anders hanteer ons simptome, maar ons moet, soos iemand so mooi gesê het, die moeras dreineer waarin die muskiete uitbroei. Nou, hierdie boekie wil vir ons help om prakties te kyk na wat aangaan, maar ook in hierdie diepte dimensie in te sak, dit beter te verstaan en dan met legitieme oplossings te kom.